God se missie in die wêreld. Dit is om die evangelie van Jesus Christus. Deur kerk te wees, kan ons die evangelie versprei en deel wees van God se missie in die wêreld. Dis wat missionaal hierso. So geliefdes, God wil nooit gehad het dat ons in ons eie klein wêrelde. God het ons geskep om in verhouding met mekaar en met hom te. So ek wil julle uitdaag in die week wat kom, volgende keer, daai stappie geloof. Take the risk. Kom uit jou klein wêreld en hê iemand lief soos God jou liefhet. Reik dalk uit na daai persoon wie jy weet deur 'n moeilike tyd gaan. Bel daai persoon dalk eerder as om net nog 'n gewone WhatsApp te stuur. Gaan dalk selfs na daai persoon se huis toe en spandeer kwaliteit tyd saam met hulle. Hulle dalk 'n drukkie. En dan eendag wanneer jy self deur 'n moeilike tyd sal gaan, sal iemand in Kranendal na jou toe uit en hopelik ook vir jou 'n drukkie. Want ons is die kerk. Ons gaan nie net kerk toe nie. Ons is die liggaam van Jesus Christus. Ons is God se hande en voete wat die goeie nuus versprei vir die wêreld.